Die minister van Minerale Bronne, Mosebenzi Zwane, is vanochtend in die parlement aangevat oor sy beweerde betrokkenheid by staatskaping en die invloed van die Gupta-familie. Hy het verskyn voor een van die vier komitees wat die ewel van staatskaping nou amptelik moet ondersoek. Die minister van Minerale Bronne, Mosebenzi Zwane, was vandag in die parlement om verslag te doen aan die portefeuillekomitee wat toesig moet hou oor sy werk en die van sy departement. Hy word al maande lank betrek by ernstige beweringe van staatskaping en dat hy slegs in belang van die omstrede Gupta-familie optree. Zwane het die aantuigings egter heftig ontken. I'm answering you, nobody can capture me. Not even John Rupert can do that. Die komiteelede het Zwane ondervra oor die Gupta's se melkplaasprojek in die Vrystaat en sy omstrede reise na Switserland en Dubai, wat na bewering saam met die familie onderneem is. Sy ondersteuning aan die Gupta-beheerde maatskappy Tegeta was ook ter sprake. Volgens Zwane is die besonderhede van sy reise sub judice omdat dit deel van 'n hofgeding vorm. Die minister het meeste vrae oor die Gupta's gesystap. Hy voer aan hy onthou nie regtig sy eerste ontmoeting met hulle nie. Don't always remember the first time I meet people. Unless they are very dear to me and I meet them under the tree. Hy weet ook nie hoekom Suid-Afrikaners so behep is met die Gupta's nie. Why is this portfolio committee just interested in my meeting with just one family? Zwane sê die melkplaas naby Vrede is 'n swart bemagtigingsprojek waarop hy baie trots is. Hy weet niks van die 30 miljoen rand wat vir die plaas bedoel was, maar glo gebruik is om vir die troue van 'n Gupta-familielid in Sun City te betaal nie. Zwane het voorts ontken hy het enigiets te make gehad met die landing van die Gupta's se bruilofgaste by Waterkloof Lugmagbasis in 2013. At that particular time, I did not even know this Waterkloof Air Force Base. I did not even know whether there is an Air Force Base that is called Waterkloof. So I really don't know anything about this matter. Die EFF-LP Nazir Paulsen was nie beïndruk met Zwane se vreemde en ontwykende antwoorde nie. This man is mad. It's crazy. Nadat die vergadering uitgestel is, het Paulsen gesê, hoewel dit frustrerend was, het Zwane ten minste nou erken dat hy met die Gupta's vergader het, nadat hy dit aanvanklik ontken het. It is very difficult on a platform like this where he's got the protection of fellow comrades on the committee to actually get a direct response from the minister. But we will pursue this matter of state capture and we will make sure that whoever's been involved in state capture and corruption and looting the state is brought to book. Ek gesels nou met ons gasjournalist Hendrik Weingart van RSG. Hendrik, baie welkom. Mens sou dink dat minister Zwane vasgevra word en miskien in trane sou uitbars by so 'n ondervraging omdat hy so duidelik deel is van die staatskapingsraamwerk. Wat het wel gebeur? Jy het 'n verskriklike arrogante minister vandag in aksie daar gesien, Waldemar. Hy het kompleet opgedree asof hy van niks af weet nie, een. En twee, regtig nie dink dit waaroor hy uitgevra is so erg soos wat die parlementslede dit natuurlik uitgebeeld het nie. Goed, maar kon nie LPS die lid van die komitee daarin slaag om hom aanspreeklikheid af te dwing, jy weet, om te dwing om vrae te antwoord of het die ANC vir hom beskerm? Mense het tog die idee gekry dat die voorsitter heeltemal te vriendelik was. Die voorsitter was meer bekommerd oor hoe die oppositie LPS die vrae stel of oor hulle ongelukkig is oor hoe hy dit hanteer. So die minister het regtig daar gesit asof hy kom kuier het vir die voorsitter van die komitee. Het hy enigiets vir ons vertel wat ons nie geweet het nie? Wel, hy ten minste erken dat hy Section World 2 was en dat hy nie dink daar's iets daarmee verkeerd nie, maar dan sê hy ek moet dit nog eens draai in Stellenbosch gaan maak om vir Johan Rupert te gaan kuier. Hy het regtig sit in grappe maak daar van die komiteelede. So daai obsessie met Rupert klink regtig soos iets wat wel Pattinger eintlik nog uitgedink het. Het hy enigiets gesê wat afwyk van hierdie hymnsheets wat die narratief van staat van jy weet wit monopolie kapitaal? Nee, glad nie. Hy sê hy ontmoet gereeld met families of met wat dan 'n groot besighede besit en daarom weet hy nie eintlik hoekom word daar so groot bohaai gemaak oor hierdie spesifieke familie daar in Section World nie. Hendrik, sien jy enige sin in 'n proses soos die vandag? As iemand wat bekommerd is oor staatskaping, help hierdie?
Ek dink as minister Zwane geweet het dat Dudu Mayeni verwyder gaan word as voorsitter van die SAL, dan sou hy dalk bietjie anders opgetree het vanoggend. Ek dink sy optrede vanoggend was amper so uitgery op die rug van die kabinetskomming gister waaroor jy nou gepraat het en ek dink dit het hom laat voel ons die staatskapers is in beheer. Ek wonder of hy dieselfde gaan voel wanneer hy bed toe gaan vanaand. Nou ja, ons sal dit nie weet nie, Hendrik, baie dankie. Bly ingeskakel, net hierna gesels ek met advokaat Tumisa Ntsebeza oor straffeloosheid en die vervolging van apartheidsmisdade.